Hoekom is die kalfprys so laag? Is dit weens meer invoere? In hierdie week se AMT vleisprysoorsigg moontlik gemaak deur Antrowet en Fieldnet Pivot Watch, gaan kyk ons na hierdie verwikkelinge en ander prysbewegings in die vleis- en voerbedrywe van Suid-Afrika. So maak seker om ingeskakel te bly. Los vir ons kommentaar op ons Facebook as ook YouTube kanale, ons wil graag van julle hoor. Jy is ook dan meer as welkom om ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Zoetis, Molatek en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. Die speenkalfbedryf het die vorige week se stygings weer verloor en daal met meer as 1% die afgelope week met die nasionale gemiddelde prys tans op R31.03 per kilogram vir gemengde kalvers wat gemiddeld 220 kg weeg. Laas jaar die tyd het die prys ongeveer 7% hoër verhandel op R33.35. Die gemiddelde prys in die Vrystaat verhandel op R28.84, terwyl die prys aansienlik hoër in Natal verhandel het op R34.60. Die A23 karkasprys daal skerp na R51.81 met die C-graadprys laer op R42.90 per kilogram. Die kalfprys bly onder geweldige druk terwyl slagpryse nog kan daal nou en moontlik weer van middel November kan begin optel soos ons dan begin regmaak vir die Desembermark. Daar was 'n navraag oor wat se effek invoere van Botswana het en of dit die rede is hoekom kalfpryse nou so laag bly. In die grafiek kan ons sien dat daar versekerde skerp toename in invoere vanaf Botswana sedert 2019 was en kom daar nou meer kalvers van Botswana as Namibië op 'n jaarlikse basis sedert 2021. Ek moet dan ook noem dat die invoere van Botswana grootliks die mark weggevat het van Namibië en is die totale invoere dis nie so drasties op nie, alhoewel dit van 2021 tot 2023 op 'n relatiewe hoë vlak gebly het. My gevoel is dat die huidige lae speenkalfprys 'n sameloop van omstandighede is. Die grootste faktor wat pryse laag hou is volgens my die feit dat ons plaaslike aanbod baie hoër is, aangesien ons in 'n sterk kuddeboufase was die afgelope paar jaar en ons die afgelope seisoen nie 'n ideale graanseisoen gehad het nie. Ons sien dus nou baie diere wat bemark word plaaslik. Dan kom die ander faktore soos hoër invoere sedert 2021 en laer vraag vanaf verbruikers ook by wat al saamspeel om pryse laag te hou nou. Ek dink egter die prys kan bietjie verbeter van middel Oktober tot middel November hierdie jaar. In die skaapbedryf het die stoorlandprys gestyg na R39.88 per kilogram, wat nou so amper 3% bo laas jaar se prys steeds is. Die gemiddelde prys in die sentrale Vrystaat verhandel op R39.25, met die Wes-Kaapse prys hoër op R41 per kilogram. Die nasionale gemiddelde stoorlandprys op die weekveilings styg dan ook na R39.64, terwyl die slaglandprys styg na R40.55. Ons verwag steeds dat die landprys nou 'n opwaartse tendens kan inbeweeg en daar bly en dan moontlik 'n hoogtepunt weer bereik teen die begin van Desember hierdie jaar. Van begin Desember tot einde Februarie volgende jaar kan ons egter weer in 'n dalende prystendens inbeweeg. Die A23-prys styg verder en verhandel op R91.16 met die C23-prys laer op R62.84. Ek dink steeds dat die A-graadprys in opwaartse tendens gaan bly tot middel Desember, terwyl die C-graadprys hier van middel Oktober moontlik weer kan begin verbeter en dan ook 'n hoogtepunt rondom Kersfees bereik. Die lae rentekoerse wat ons nou het, kan veral die vraag na skaap positief beïnvloed. Soos aangedui in die grafiek, is lewendige skaapinvoere meestal afkomstig van Namibië en het invoere skerp gestyg die afgelope 5 jaar. Ons het tot Julie die jaar reeds meer invoere gerealiseer as in 2019, toe ons ook 'n droër jaar beleef het. Dit sal baie interessant wees hoe die jaar se totale skaapinvoere gaan vergelyk met die vorige jare sin as ons nou die totale syfer op die einde het.
Ons het nie plaaslike wolveilings gehad die afgelope week nie, maar sien ons dat wolpryse in Australië met 1% gedaal het na 10,87 Australiaanse dollar per kilogram. Vraag vanaf China bly 'n bekommernis, maar kom meeste van die prysbewegings van die afgelope week of so van die wisselkoersveranderinge en die Amerikaanse dollar wat baie verswak. Ons sterke rand ook nou behoort dus nog druk op die plaaslike wolpryse te plaas wanneer ons weer 'n veiling het. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Hoendervleispryse daal verder die afgelope week met die gevriesde ex-abattoir prys sywaarts op R35.25, varspryse daal na R33.65 met die EQF prys laer op R31.98. Die sterke rand druk ook na hoendervleispryse af, maar behoort hierdie pryse nog bietjie ondersteuning te kry tot die middel van November as die rand natuurlik kan stabiliseer. Die nuutste spekvarkprys het dan gestyg laasweek na R32.48, die vleisvarkprys styg na R32.91 met die nuutste worsvarkprys ook hoër op R25.32 per kilogram. Varkvleispryse kan nog verder styg tot middel Oktober en behoort dan redelik daardie vlak te handhaaf tot en met die einde van die jaar. Ons sien ook dat die sterke rand moontlik 'n demper plaas op waarheen hierdie pryse kon beweeg het as dit nie die geval was nie. As ons na die weekveilingspryse vir bokke gaan kyk, het ons gesien dat die nuutste grootbokprys skerp daal na R42.38, kleinbokpryse styg na R75.17 met bokkooipryse hoër op R60.82 laasweek. In die voermark sien ons dat die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys vir die produsent nou op R3.200 per ton verhandel, Supreme op R3.700 en graad 2 wat nader aan R2.700 per ton verhandel. Die gemiddelde chopprys bly sywaarts laasweek en verhandel op R4.075 per ton. Gaan los vir ons kommentaar of like hierdie video's op Facebook en YouTube. Ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Zoetis, Molatech en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Antrowet en Fieldnet Pivot Watch. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.